bergen in die einde, die weg in die waarheid, die koning van mijn hart hier is. Die zin van... Hi, welkom bij ons Openbaring Bijbelstudie. Ons is in Openbaring hoofdstuk 10. Met die vorige video het ons die ene helft van die beeld in hoofdstuk 10 behandel. Ons moet die tweede helft nou doen. En ons wil graag daarmee aangaan, is die beeld van die sterk engel wat een geopende boekie het, wat het vir Johannes gee met die opdracht om te eet. In jou mond sal het jening wees, in jou maag is het bitter. Die engel staan met sy voete op die aarde en op die see, haar 7 dondersla, hulle sê dinge wat Johannes nie mag neerskrywe nie. En ons wil verstaan hoe pas, wat is hierdie beeld, nie eerste plek, nie tweede plek, is hoe pas hierdie beeld in die geheel beeld van Godse openbaring en sy boodskap in die eerste ontvangers. Nou met die vorige video het ons die volledige hoofstuk gelees van vers 1 tot by vers 11. Ek wil jou sterk aanraai, lees dit gauw weer, dit is net 11 versies, dit is rarig nie so lang nie. Doen dit, pause die video, lees dit gauw deur, verfris jou met die inhoud daarvan en dan wil ek sommer dadelijk oorgaan na die gedeelte in vers 4, Openbaring 10 vers 4, waar die woorde verseel word wat die 7 donders la sê. So ons het die engel geïdentificeer, bykie gekyk wat beteken het, hy staan met sy voet op die land en op die see, wat die boekie kan beteken en wat die 7 donders la is. Nou, in vers 4, en ek lees uit ons Bybelstudie boekie, bladsy 135, die volgende. Johannes word verbied om die woorde van die 7 donders la neer te skryf. Omdat hierdie woorde verseel is en ons dit nie weet nie, kan ons net raai wat het dal kan wees. Deur Jezus' kruisdood en opstanding is die raadsplanne en voornemens van God vir die mens volkome ontsluit. Hy is die Heilige, die Waaragtige, wat die sleutel van David het wat oopmaak en niemand sluit nie en hy sluit en niemand maak oop nie, Openbaring 3 vers 7. Hy het oopgesluit en niemand sal het ooit weer kan sluit nie, maar wat is hierdie geslote woorde dan? Wat ons nie mag hoor nie. Die voornemens en raadsplanne van God is oopgesluit, is beskikbaar deur die kruisiging en opstanding van Jezus Christus. En nou kom ons by geslote woorde. Dit is baie spesifiek en belangrik om te onderskei. As ons na die context van hierdie gedeelte kyk, is die natuurlijke afleiding die datum van die wederkoms. Die hoofstuk is duidelik, Godse voornemens en planne word finaal voltooi by die wederkoms van Christus. Wanneer sal het wees? Die feit dat Jezus gaan terugkom is nie een geheim nie, maar niemand weet wanneer dit sal wees nie. Hier is die een aspek wat die Heilige, die Waaragtige, wat die sleutel van David het, gesluit het en niemand maak oop nie. In Handelinge 1 vers 6 tot 7 wou die disciples by Christus weet wanneer die voltooiing van die Koninkryk van God, iets wat by die wederkoms gebeur, gaan plaasvind. Die disciples kry toe precies dieselfde reaksie as wat Johannes in hierdie visioen kry, namelijk, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Handelinge 1 vers 7. Moenie jou laat flous deur mense wat skielik 'n openbaring ontvang het oor wanneer die wederkoms gaan plaasvind nie. Dis geslote woorde en sal so bly totdat die tyd aanbreek. Dan vers 7, die verborgenheid van God. Dit gaan nou so met die tema ontvou nou. Die geslote woorde en die verborgenheid van God. Die frase verborgenheid van God dui op iets anders as die verseelde woorde van die 7 dondersla. Deurgaans, in Paulus se sendbriewe word hierdie frase gebruik om die inhoud van die evangelie van Jezus Christus te beskryf. Nou kom ons lees net gou gou weer vers 7, as jy dit nie nou klaar gedoen het nie, net om dit te kan onderskei. Vers 7 sê, maar in die dag van die stem van die 7de engel, wanneer hy met die besuin sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte, die profete. So, hoe word in Paulus se sendbriewe, byvoorbeeld, hoe word dit beskrywe? Kom, ons gaan kyk daarna. Ek gaan nou paar versies vir jou lees, hoor, in plaas van net vir jou die verwysing gee, wat jy op jou eie kan lees, ek wil het graag saam met jou lees.
1 Korintiërs 2 vers 7 tot 8. Maar ons spreek die wijsheid van God, wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was en wat God van eeuwigheid af voorbeskik het tot ons heerlijkheid, wat niemand van die heersers van hierdie wereld geken het nie. Want as hulle dit geken het, sou hulle die Here van die heerlijkheid nie gekruisig het nie. 1 Korintiërs 2 was dit. Nou Efesiërs 1 vers 9 tot 10. Deerdat hy in ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaakt het na sy welba, wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 3 vers 3 tot 4. Dat hy aan my deur die openbaring bekend gemaakt het die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het, waardoor julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan. Efesiërs 6 vers 19. En vir my, sodat die woord my gegee kan word, as ek my mond oopmaak om met vrymoedigheid die verborgenheid van die evangelie bekend te maak. Jy kan sien hoe skryf Paulus oor hierdie verborgenheid, en ons kan nou sien dat die tekst in vers 7 is anders as die geslote woorde van vers 4. Laaste versie wat ek wil voorhou is 1 Timoteus 3 vers 16. En onteenseglik, die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, jy het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene, is geglo in die wereld, is opgeneem in heerlikheid. Ons kyk na vers 9 tot 11. Ek gaan nou net aan met die Bybelstudie boekie, met ander woorde die boekie wat Johannes die opdrag van kry om te eet, wat soet is in die mond en bitter is in die maag, en dat hy moet profeteer oor nasies, waarmee daar die hoofstuk dan nou afsluit. Die evangelie is lieflik soet by die aanhoor daarvan. Dis die evangelie van vergifnis, verlossing, versoening, restaurasie en genesing. Die siel van die mens smag na hierdie bediening, omdat die wereld van sonde een mens uitdroog tot op die punt van verwoesting. Om die klanke van die evangelie te hoor is soet. Dis een blye tyding, want engele laat juig elke keer as iemand dit omhels. Maar die nadraai van die evangelie in die wereld van duisternis is menigmal wrang. Die wit perd en sy ruiter oorwin die harte van die mense, maar kort op sy hakke is die vier rooie, die swarte en die valgroene. Die stryd tussen lig en duisternis raak skielik baie persoonlik, maar dis nie net dit nie. Die evangelie hou die soete boodskap in van bevryding, maar die verwerping daarvan bring bitter gevolge. Die guns van God rus oor elkeen wat die evangelie van Jesus omhels, maar die oordele van God volg die lewens van elkeen wat het verwerp. Dit kan nie anders nie. Johannes kry opdrag om weer te profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. Die evangelie, ondanks die gevolge en as gevolg van die gevolge, los van die gevolge en vast aan die gevolge, die evangelie is die lewende woord van God waaroor elkeen voor God gaan verantwoording doen. Johannes kry, soos vroeger, goddelike opdrag om die woorde van God bekend te maak. Hoekom skryf Johannes alles neer wat hy sien? Hy is beveel om dit te doen, Openbaring 1 vers 11, behalwe waar hy verbied word om dit te doen, Openbaring 10 vers 4. Hoekom moet hy dit neerskryf? Want het moet bekend gemaakt word. Eerstens aan die gelowiges in Klein-Asië en oor die hele aarde en oor al die eeuwe heen, en tweedens aan die wereld wat steeds nie in die guns van Christus staan nie. So die eerste opdrag vir, of die doel vir die skryf in die boek is vir die gelowiges in 95 na Christus en gevolglik aan die gelowiges reg deur die eeuwe, maar ook vir die wereld wat Christus weerstaan, is daar 'n baie belangrike boodskap verskans in die boek Openbaring. Gaan dan heen, sê Jesus in Matteus 28 vers 19 tot 20. Maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Amen. Hoe daardie gedeelte Matteus 28 afsluit. Dit blyk 'n belangrike deel van die boodskap van Openbaring te wees, as ook die rede vir die opdrag in Openbaring 10 vers 11. Nou, die
Die volgende gedeelte, sit ek nou vinnig en dink, ons het nou 10 minute van hierdie videotijd gebruik om die gedeelte in hoofstuk 10 net af te sluit. Dit was, voor die 7e basuit blaas, kry Johannes 2 opdragte. Eet die boekie en meet die tempel. En wat dit beteken en hoe dit inpas. Dat die evangelie word verkondig. Die tussentijdse oordele van God is gebreek oor die aarde, kom deurgaans oor die aarde. Daar is nog een laaste seel wat gebreek moet word, wat die einde van alle tyd aankondig. En tussen hierdie, deur al hierdie dinge wat gebeur, is daar die belangrike boodskap van die kerk, om die evangelie van Jesus Christus in die wêreld te verkondig. En dit gaan dan die spesifieke fokus wees van die volgende hoofstuk wat ons gaan lees. Hoofstuk 11 is die spesifieke fokus van die kerk se rol in die wêreld as getuies van Jesus Christus. Ondanks die feit dat die wêreld daardie getuienis nie wil hoor nie, ondanks die feit dat die wêreld dit wil weerstaan om elke liewe hoek en draai, soos wat ons al ruim aangehaal het uit die psalms, en dan ook sien in Openbaring, ondanks die feit, is dit steeds die kerk se opdrag, om die evangelie van Jesus bekend te maak op aarde. So in die volgende hoofstuk gaan ons hoofstuk 10, die boekie wat Johannes eet, soet en bitter, die klank van die evangelie is soet in die mond, maar die gevolge daarvan, en die eerste ontvangers, die mense wat hierdie brief vir die eerste keer lees, weet precies van die smaak van die boekie, wat soet is in die mond en bitter is in die maag. En Johannes wat profeteer oor die nasies, nou die volgende hoofstuk 11, gaan ons sien, baie akiet na daardie een besondere deel kyk, van hoe die evangelie dan uitgaan in die wêreld, hoe die wêreld dit weerstaan en probeer heeltemal verwoes, dat daar niks van oorblij nie, maar dat God in beheer is van die boodskap, van die kerk, en dat hy, waar daar die boodskap ook al doodgedruk word, dat God dit weer opwek, want hy is in beheer daarvan. Dis sy boodskap, nie die kerksinne nie. Die kerk is die voertuig waardeur die boodskap kom, maar die inhoud van die boodskap behoort aan God. Die kerk bepaal nie daar die boodskap nie, God doen. En die kerk in sy gehoorsaamheid aan God, in sy verbintenis aan God deur Christus Jesus, maak daar die boodskap bekend. So dit is een baie belangrike ding om net te sien, weer eens, wanneer ons na Openbaring kyk, kyk ons na verskillende tonele of verskillende waarhede uit verskillende hoeke. En dis nie 'n kronologie noodwendig nie, maar dis beelde in parallel met mekaar en wat ook geweldig oorvleel met mekaar. So soms kry ons 'n beeld wat beskryf word, wat 'n waarheid in algeheel beskrywe, en dan die volgende beeld wat ons sien is daar dieselfde waarheid, maar net in besondere detail of 'n spesifieke facet van daardie boodskap wat uitgelig word. En dit maak dit makkeliker om te verstaan as jy as jy dit verstaan om die eerste plek en die tweede plek, as jy die simbole verstaan en die sleutel vir die verstaan van die simbole lê natuurlik in die res van die Bybel. So is nie buite Bybelse bronne wat ons moet hê, anders te kan ons nie die simbole verstaan nie. Ons moes net lering uit die skrif ontvang. En op hierdie punt is dit vir my is daar 'n ding wat my elke keer opval. En vergrymetheid val het my nou al op. En dit is dat daar so groot behoefte aan lering uit die skrif in geheel. En ons het te doen met die openbaring van God oor eeuwe, wat in geheel, soos Paulus vir Timoteus sal sê, die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig vir lering en onderwysing en so aan en so aan. En ons verstaan dit, ons het partykeer net ons gunsteling gedeeltekies waarop ons klem lê, maar as jy sien hoe die apostels die hele Bybel gebruik om lering te gee aan die disippels, soos wat jy sien in die skrywers van die apostels om mee te begin, kan jy sien hoe hulle ruim aanhaal uit die Ou Testament om lering te gee en 'n geheelbeeld te skep en te verstaan dat alles wat gebeur het in die verlede is het gebeur en is neergeskryf vir ons onderwysing.
en dat het so belangrik is, en die sleutels van hierdie boek, hierdie laaste boek in die Bybel, lê in die hele Bybel. En hoe meer blootstelling ons aan die Bybel het, hoe makkeliker raak dit ook om te verstaan wat in hierdie laaste boek staan. En ek dink, dit is een goeie gedachte om net mee af te sluit deur te sê, dit is nie een kultuur deesdae nie. Die indruk by my is, dat in die oude, hier in die 1900s, vroeg 1900s, 1800s, was die Afrikaner was baie meer, het baie meer die Bybel gelees. Dat is elke aand Bybel gelees. Dat is begin, ek weet, my opa, hulle het geboor in Kestel, hulle het elke aand die Bybel gelees. Nou, ek wil nie vreeslik uitsprake daar maak, behalwe om te sê, die mense het baie meer die Bybel gelees. Baie meer. Opa het begin by Genesis en dan werk hy hem so deur, tot wanneer ook al hy nou uitkom by die einde. Maar elke aand is daar boeken gevat. Het is nie meer die kultuur om die Bybel te lees nie. Dis vir mense te veel werk, hulle wil nie, dis te boring, hulle stel nie belang nie. Dis beter om te luister na preke en wat ander mense sê, maar self kom ek nie by die skrif uit nie. En ek wil net jou bemoedig deur te sê, lees die Bybel. Jy weet, lees die Bybel. Jy hoef nie elke liewe ding nou in detail te bestudeer met 7, 8, 9 kommentare om jou en jy weet jy, maar lees dit. Begin by Genesis en lees die Bybel deur. Daar is soveel om te sê oor die nut daarvan. En om baie dinge te ontdek en sê, maar hy, ek het altyd gedink, hierdie vers beteken so, maar nou dat ek die hele boek gelees het, nou besef ek, dis nie eintlik wat daar staan nie, en dis waar jy wil uitkom. So lees dit dat die woord net deur jou spoel. Hierdie eerste disciples, alhoewel hulle eenvoudige mense was, in hulle kultuur het hulle die Bybel gelees en groot dele daaruit gememoriseer, die gewone kinders. Dit was hulle skoolgang. En selfs al het hulle uit eenvoudige agtergronde gekom en dit het hulle tot groot nut gestaan. Was hulle tot groot voordeel. Toe hulle by Jesus uitkom en nou deur die Heilige Gees die skrif kan verstaan, kom al daardie woord weer terug. En dit was vir hulle kostbaar en waardevol. Begin jy ook om dit te doen. Vra vir die Here, waar moet jy begin lees? Miskien sê hy Genesis, begin daar. En lees om deur en disciplineer jouself. Party dae kan jy meer lees as ander, maar maak die saak, jy lees om. En hou aan daarmee, nee. Disciplineer jouself, kry bietjie daai karakter ook in jou. Om met 'n ding te begin en aanhou tot het klaar is. En kyk wat gebeur in jou hart en jou lewe. En elke knie sal buig, elke mond getuig.